hierdie jaar ons derde produksieveiling al, saam met 5 Farming en Serfontein boerdery. Op aanbod hierdie jaar het ons 70 bulle. Op die vroulike dierkant het ons 170 dragtige koeie en 30 koeie met kalvers. Nooi uit om die dag, donderdag 25 Julie, saam met ons te kom geniet om 11 uur op die plaas Madeira.